Ada eet 'n vuurvliegie en jou gedagtes. Die parawe gaan opsit met sy nooi in die vlei. Ek het nou onlangs hierdie video gesien en dit my hart het gevat. Andrew Carnegie, die rykste man in sy generasie in die wêreld, het in 'n onderhoud gesê dat die grootste en die beste advies wat hy kan gee vir mense om suksesvol te wees, is dat hulle moet leer om te dink waaroor hulle dink. Want ons gedagtes word ons woorde, ons woorde word ons aksies word ons lewenstyl. En net soos die parra wat die vuurvliegie eet en dan begin skyn van binne af, glo ek ook dat ons gedagtes word bepaal deur dit wat ons eet, wat ons consume. So wat eet jy daagliks? Met ander woorde, waaraan dink jy daagliks? Eet jy elke dag 'n stukkie gossip pie? Kyk jy net nuus, net sodat dit jou so depressief maak, dat jy sommer dadelik wil immigreer? Of voed jy jouself daagliks met die woord van God? Wat eet jy daagliks? Dis die dieper betekenis ek glo wat God bedoel het met die bome in die tuin van Eden. Moenie van hierdie boom eet nie, het God gesê. Moses en Stefanus het gegloei toe hulle in God se teenwoordigheid was. En ook so gloei 'n bruid op haar troudag. Sy het 'n bonatuurlike gesonde glow wat net haar skoonheid vat na die next level toe. Ek glo ook dat wanneer ons in God se teenwoordigheid is, kry ons ook so 'n natuurlike gloei. Ons skyn net soos die parra geskyn het, net soos 'n bruid gloei. Ek dink nie dat ons besef elke dag watter dieper betekenis het die dinge wat ons consume nie. Ek het op 'n stadium dieselfde Joyce Meyer en Joel Osteen teachings oor en oor gekyk of eintlik geluister. Net omdat hulle stof is maklik om te prosesseer, maar soms moet ons dit oor en oor luister om dit alles in te neem. So dis my advies nommer 1. Kry vir jou teachers wat maklike prosesseerbare voedingsstof het, wat jy oor en oor kan luister. Advies nommer 2. Net soos wat jy jou maaltye beplan, net soos wat jy kyk dat dit gebalanseerd is, beplan ook so jou gedagtes. Beplan die eksterne bronne waarmee jy jouself voed. Sommige tye, veral na 'n trauma of gedurende 'n stresvolle periode, is dit moeilik om al jou gedagtes geordend te hou. So kies dan iets lig. Wanneer jy op 'n goeie spot is in jou lewe, is dit makliker om dieper issues in jou lewe te tackle. Daar kom tye in my lewe wat ek heeldag net op een versie mediteer. En dan gee God vir my soveel nuwe insiggewende golden nuggets op hierdie een versie. Soos nou onlangs was dit Johannes 4 vers 14. Maar elkeen wat drink van die water wat ek vir hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek vir hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot 'n ewige lewe. En met hierdie versie het die snelweg eendag stil gestaan met die swart maandag of Black Monday. En toe het ek deur die stad gery, net om in verwondering een van my gunsteling gebede, leave me astounded, leave me amazed, te sien hoe groot spuit die fontein by fonteine sirkel. Wow! En verder glo ek dat hierdie versie sê met elke wondersnoot
wat ons na God toe gaan, sal hy meer as dit net beantwoord. Hy sal ons verander dat ons 'n oplossing kan wees vir ander mense. So skryf vir jou skrifgedeeltes neer en dra dit saam met jou elke dag om daaraan te dink. Spreek dit uit in die verkeer wanneer jy werk toe ry. Maak vandag so Google. Met vandag se Google kan jy maklik intik What does the Bible say about doekie doekie doekie? Advies nommer 3. Kry vir jouself 'n accountability partner. Stel iemand aan om met jou op te volg, om jou gereeld te vra, hoe vorder jou studies? Hoe vorder jou leeswerk? Wat het jy hierdie week geleer by Joyce Meyer byvoorbeeld? Advies nommer 4. Nou kan jy dit na die next level toe vat. Maar jy kan vir jou 'n Emmausganger vriendin kry. Lukas 24 vers 13 tot 35. Die twee Emmausganger is op pad na hulle huis toe en daar sluit 'n vreemde persoon aan by hulle. Die hele reis word dieper geestelike dinge bespreek. Die gesprek laat hulle harte warmer klop en hulle raak weer opgewonde oor die lewe. Ek en my een vriendin gaan stap so elke week op 'n Vrydagoggend vir 'n uur en 'n half en dit is electrifying. Waar ons konsepte bespreek, waar ons redeneer oor die dinge in die woord wat ons leer. So dalk kan jy bid vir so 'n vriendin met wie jy dieper geestelike dinge kan bespreek. So dis wat Paulus bedoel het met vat elke gedagte gevangene en maak dit gehoorsaam aan Christus. So bid werklik dat God jou sal help om elke gedagte gevangene te vat en gehoorsaam te maak aan Jesus. Dat jou kan gloei soos die parra gegloei het. Dat jou kan gloei soos Paulus en Stefanus gegloei het. In Jesus of in God se teenwoordigheid.